Jy luister na RSG Geldsaake met Moneyweb Potgoeie elke weekdag om 7 na middag. Soos ek vroeër gesê het, Skak Lou gesels vanaand oor die agtergrond van hierdie markgebeure. Goeienaand Skak, welkom. Wat het vir jou uitgestaan op die mark vandag? Die rand sak daarom nie veel verder terug nie, maar is vooral Richmond wat goed doen. Goeienaand Tinus en goeienaand aan al die RSG luisteraars op hierdie Vrydag. Wat 'n juweel van 'n dag. Weet jy ons vanoggend het ons rekenaars aanskakel en die markte open. Was hy rooi? Hy was negatief geweest en ek het nie gesê kan vaardig gaan negatief wees nie, maar ons het net op daai oomblik het ons LVMH Louis Vuitton hulle sy resultate uitgekry en dit het alle verwagtinge het dit geklop en baie dieselfde as wat Richmond se resultate of nee kom ons sê handelsopdatering was so 'n week of twee terug het hulle dieselfde tendens gehad. Daai tendens het gesê dat hulle het geklop. Hulle groei was baie goed en inteendeel dubbel syfers. Buiten Europese lande het hulle eintlik weet al die verwagtinge in die ander lande geklop. Richmond het inteendeel genoem het gesê weet ten spyte van hierdie swak ekonomiese resultate in plekke soos China, plekke soos China het baie goed gedoen. Nou selfe tipe boodskap het deurgekom van Louis Vuitton of natuurlik LVMH. En so draai daai mark. Tinus, dit is soos 'n vliegtuig wat besig is om te val en hy kry homself uit hierdie valproses en hy begin styg. En soos jy net vir die luisteraars gesê het daar buite, markte het nie negatief geëindig, hy het weet net onveranderd geëindig nie. Eindig die dag met 1.4% positief. En ek dink baie van dit te doen met die oorspronklike weet hierdie resultate. So kom ons begin heel eers met resultate. LVMH het maar net dis nie 'n maatskappy wat genoteer is op die beursie, so weer eens ons kan maar net sê dat hulle verkope het natuurlik oor hierdie tydperk met 10% gestyg en soos ek genoem het was 'n klop gewees. En Richmond, soos jy nou net vir mense gesê het, 6.2% op vir die dag. En naarmate die dag verbygegaan het die kommoditeitsaandele, weet veral jy weet edelmetale het ook begin draai. En soos jy gesê weet, het natuurlik gehelp dat die hulbron indeks met 1.6% geëindig het. So ja, ek dink is 'n positiewe dag. Ons weet wanneer ons die JSE kyk, daai heel eerste week het ek en jy nog gesels teenus en die eerste week het die mark sy swakste eerste week in 10 jaar, of kus die tweede swakste mark in 10 jaar beleef. En ek het al vir jou gesê, weet jy wat, ons het vir 2 jaar in 'n ry, het ons 'n fantastiese begin tot die jaar gehad, en toe val hy plat in die einde van die jaar. Kom ons hoop, hierdie jaar is nou die jaar wat hy nou vrot begin, en baie goed eindig. So, dit lyk daarom nou, ons daarom 'n beter week ervaar het, en kom ons hoop, hy kan nou vir die volgende paar dae nog so sy kop lig, dat ons daarom meer positiewe Januari kan geniet. Jy verwys na LVMH. Wie is hulle skak? En hoe is daar 'n verband dan nou met Richmond? As ek het so reg lees, is dit Louis Vuitton, wat jy genoem het. Moët en Chandon, wat die champagne ouens is. En dan die H staan vir Hennessy, wat dan nou die brandewijn is. En dan as ek so bietjie verder kyk, is daar nog luxe produkte wat hierdie mense in betrokke is, Dior, Celine, Fendi word genoem, is dit, maar omdat dit 'n soortgelyke maatskappy as Richemont is, dat die aandeel opskuif? Ja, skus, ek was duidelik het gemaak het. Hierdie is maatskappye wat in hoë luxe goedere. Maar jy die name gesê, Moët en Chandon, weet jy het gepraat van Hennessy, jy het gepraat van Louis Vuitton. Ek bedoel dit is alles baie duur produkte. Richmond is nie dieselfde tipe mark. Ek dink die boodskap was dat oor hierdie Kerstyd, ek dink mense was bekommerd geweest. Mense was bekommerd geweest dat met die hoër rentekoers omgewing dat mense wêreldwyd swaarder gaan kry en uit die aard van die saak nie hierdie goedere meer kan bekostig nie. En uit die aard van die saak het ons dit gesien. Daar was 'n verslag in 2021 wat uitgebring was. Ek kan nou nie onthou wie ek dit was CNN gewees wat die verslag uitgebring het. Tenus wat hulle uitgebring het en gekyk het aan die hele COVID omgewing. En almal het verwag dat soos die grendel status begin oopmaak het, dat die eerste ding wat mense gaan doen is hulle gaan op vliegtuie klim
en hulle gaan weer wil, weet, hulle gaan weer wil vakantie hou. En dit was toen in die geval, dit was die tweede populairste ding. Die populairste ding wat mense gedoen het, is in hierdie baie swaar kryende omgeving, is hulle het liekse goedere gekoop. Dit was een van die weet, grootste goed, waarin mense hulle geld spandeer het, toe die grendelstaat is opgemaak het. Weereens, December het allemaal verwacht, met die hoë rentekoers omgeving, dat hulle dit nie, dat hulle uit die aardversak nie die kope gaan doen nie. En eers het Richmond verras, en nou natuurlijk het het LVMH ook, en nou wacht ons het verkeering, want het het Gucci, Gucci het, so ons gaan nou kyk na die ene ook, en ek vermoed, hy gaan bo alle waarskynlik die cellen like, maar plaaslike boere is het nie die cellen nie, Tienis, ons het vandag Lewis' handelsopdatering het ons gekry, en die handelsopdatering het nie vir my sleg gelyk, ons het hierdie week, het ons een paar van hierdie kleinhandelaars, en nie allemaal was noodwendig net gewone kleinhandelaars, ons het die voedselhandelaars ook gehad, soos IVI, ons het gehad dat Woolies, wat natuurlijk Woolies Food bedeel het, het ook gerapporteer, ons het vir die Fushini Groep gehad, en natuurlijk Nucleus, en allemaal het het vir my gelyk, dat het daarom nie so sleg gelyk het. Die meeste van hulle het, net soos wat Louis, het daarom groei gehad hulle inkomste wat hoër was as wat die inflasiesyfer was. Maar dis die klein gedeeltekies wat vir my uitgestaan het, wat vir my baie bekommerd maak. Nou, Louis vandag het baie duidelik gemaak dat ja, hulle het 8.7% toegeneem vir die 9 maande tot December in terme van hulle inkomste. Maar wanneer jy gaan kyk is hoe daai 8.7% opgemaak was, sê hulle baie duidelik, 17.5%, nou net vir die luisteraars daar buite, byna 66% van Lewis' verkope word gedoen met kredietverkope, beteken hulle doen het nie met kontant, die mense doen het op skuld. 17.5% groei was op kredietverkope, waar kontantverkope het met 14.4% afgeneem. Nou, dit is my baie bekommer. Dit sê vir my, die typiese Suid-Afrikaner trek nou baie, baie swaar. Maar hy wou nie ophou spandeer in Kersfees nie. Hy wou die aard van die saak, want hy nog steeds vir mense met geskenke koop, hy wou lekker Kersfees gehad het, en hy het dit gedoen, of hy het dit gedoen, deur middel van krediet, deur middel van skuld. Ons moet daai enetjie dophou, ek dink dit is enetjie wat ons later gaan byt, as ons nie vinnig daai enet draai nie. Skalk ons nog baie vrou, hopelik kry ons tyd hier aan die einde van die program, om bykie te kyk na internationale markte, vooral Tesla en Intel, wat so bykie sikkel vandag. Dankie Skalk, dis Skalk Lou van PSG Wealth Old Oak. Skalk, bly hier by ons, om te reageer op van die insigte net hierna, en ook om te help, om luisteraars vrae te antwoord, in die tweede deel van die program. Jy het geluister na RSG Geldsaake met Moneyweb Potgoeie elke weeksdag om 7 na middag. Vir meer Moneyweb Potgoeie, besoek moneyweb.co.za of laai die toepassing af en volg Moneyweb News om dagliks op hoogte te bly.